Daar is baie mense wat beweer dat hulle in God glo. Daar is egter niemand anders as die kerk van God wat in God die Vader en God die Moeder glo nie. Dit is omdat hulle nie in die waarheid van die nuwe verbond is nie. Die Bybel profeteer dat slegs God se mense wat die nuwe verbond hou, God ten volle sal ken. Kyk, daar kom dae dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Ek sal my wet in hulle binneste gee en dit op hulle harte skryf. Ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Hy het geprofeteer dat hy die God sou wees van diegene wat die wet van die nuwe verbond gehoorsaam, en net hulle sou sy volk wees. Hy het ook gesê dat hulle God ten volle sal ken. Niemand sal meer sê, ken die Here nie, omdat hulle almal my sal ken, van die kleinste tot die grootste onder hulle. Daar is geskrywe dat diegene wat die wet van die nuwe verbond in hulle harte graveer en dit onderhou, God ten volle sal ken, sodat hulle nie meer hoef te sê, ken die Here nie. Dit beteken dat hulle God Elohim ken, God die Vader en God die Moeder. God in die woorde, ek sal vir hulle 'n God wees, is Elohim in Hebreëus. Met ander woorde, God se mense wat die nuwe verbond in hulle harte graveer en dit nakom, sal God Elohim ten volle ken, beide God die Vader en God die Moeder. Inteendeel, diegene wat die wet van die nuwe verbond verontagsaam, kan God Elohim nooit ken nie, God die Vader en God die Moeder. As ons nie die nuwe verbond in ons harte het nie, sal ons God die Moeder nooit kan ken nie. Daarom verstaan en beoefen asseblief die wet van die nuwe verbond, sodat u in God Elohim kan glo, God die Vader en God die Moeder.